Ons het darm baie goeie vriende daar by Wheelchairs on the Run en hulle het ons gehelp om die beste mobiliteitstoestel vir jou te gee, Mandy. So Groot FM 90.5 het betaal vir daai rolstoel saam met Ecomed Medical wat maandeliks vir ons 'n bydrae lewer. Dankie aan hulle. Maar daai mobiliteitstoestel is betaal en hy's op pad na julle toe. Na jou huis toe, Mandy. Ja, ek gaan sommer vir haar antwoord. Ek dink jy gaan moet hoor. Ja, die karretjie wat sy nou het, het ek al 'n ander motor ingebou. Ek het al wielietjies gemaak pas en skakelaars. En ons het hom gekry as geskenk by 'n suster wat vir die kinders by die hospitaal oor hulle was. Baie lieflike mens ook en dit was haar skoonma en hy was toe ook al amper 10 jaar oud. En ek bly hom nou maar patch, maar die goed het, sy gebruik hom elke dag. Ja, en as maar 'n lifespan soos wat hulle sê ja, hierdie goeders. Jy kan nou batterye insit, dit hou nie eens 3 maande nie. Ja. Dit is bedrading en goeders, hy val uit mekaar uit. Gelukkig is jy goed met jou hande. Ja, so nou, ek hou hom in die gang, maar hy wil nie. Soos op die oomblik gaan staan langs die pad. Hy hou so 15 minute dan is die battery. O, regtig? Ja. Wel, nou het jy weer wiele, Mandy. En nou, baie dankie. Nou kan jy jou hande iewers anders aanwend, Jan.